Jy inkom in Cederberg, jy kan sommer sien, jy voel thuis, jy voel vars en jy voel gemakkelijk, want dis die wêreld van wyn. Ek is Jerome van Rooi, ek werk by Cederberg Kellers. Ek is hier as 'n junior assistant wynmaker. Ek het glad nie wyn geken, ek het gehoor van wyn, maar ek het nog gedink wyn is maar net alles wat alkohol in het, maar toe ek hier begin werk, dis so 6 jaar gelede, het ek begin sien wat gebeur om wyn te maak en dit het my aandag getrek en dis wat vir my so interessant was. Wyn is nou deel van my leefstyl. Ek het baie drome, maar een van my drome is om 'n hoofwynmaker of 'n keller te bestuur, maar ook om jou eie brand of jou eie uniekheid te begin in wyn, om jou lewe uit te beeld in die vorm van wyn. As jy moet fisies sien watter prosesse, watter arbeid, wat jy moet insit om wyn, om het om daai 750 ml te sien waarin is. En as mense daaroor vir jou komplimenteer daaroor, en dan voel ek baie trots, want jy weet, dit is ook deel van jou handewerk wat daarin is. Baie mense kom van ver af om hier te kan explore. Die omgewing is uniek, om so hoog geleë te wees. En die dag raak het warm, maar saans is het so uniek, want dan koel die temperatuur weer so af. En dis baie uniek vir ons druiwe, dis hoekom ons druiwe so goed groei. Ek raak nooit gewoond nie. Elke dag, elke oggend ervaar wat regtig om jou sit en hoe mooi en uniek dit is.